Goeiedag, ons is besig met 'n reeks oor grense en ek wil julle aanmoedig om ook die boek van Henry Cloud and Townsend oor boundaries te lees, want dit is 'n baie goeie boek en hy is ook beskikbaar op audio. Hierdie is sommer net my ervaring van grense en wat ek daaruit geleer het en laat groei het ook as sielkundige en om mense dan daarmee te help. So ons is besig met die 4de gedeelte daarvan, van grense, en ons is besig om te vra, maar wat val binne my sirkel of my raamwerk? Ek wil net so 'n bietjie teruggaan en net verduidelik, dat een van die vrouekampe wat ons gehou het ek vir elke vrou 'n hula hoop gekoop om te verstaan grense. So die vraag is dan basies, wat is my verantwoordelikheid binne my grense en wat moet ek doen met my grense? So een van die volgende temas waaruit ons nou wil praat is beperkinge. Die eerste ding wat 'n mens kan probeer doen is om beperkinge op mense te plaas, of riglyne is dan miskien vir my 'n beter woord. In die Engels praat hulle van the first step is setting limits on others. So dis daai ding van om op 'n mooi manier vir mense te sê, nee, ek is baie jammer, maar ek gaan ongelukkig nie hierdie of hierdie ding kan bywoon nie. So ons mag nee sê. En die model wat ons gebruik is die raamwerk wat ons van God af kry, want soos wat ons reeds in ons eerste sessie verduidelik het, is God gee vir ons baie duidelike riglyne waar hy vir ons sê wat vir hom reg is en wat vir hom verkeerd is, wat vir hom aanvaarbaar is en wat nie vir hom aanvaarbaar is nie. So ek gaan nou sommer vir julle in Engels lees. God does not really set limits on people to make them behave. God sets standards, but let people be who they are, and then separate himself from them when they misbehave, saying in effect, you can be that way if you choose, but you cannot come into my house. Dis daai verlore seun beginsel. Met ander woorde, die God het vir ons gesê, hierdie is die verwagtings wat ek van jou het, dit is wat ek wil hê jy moet optree, maar toe kom die verlore seun en sê nie, hy kies om op sy eie te gaan, geef my erfgeld, dat ek gaan, hy het op sy eie gegaan, dinge gaan doen, totdat hy tussen die vark en die semels gegaan het, en toe die verlore seun berou gehad en hy terugkom na die vader toe. Dus vader oop arm sê, jy is baie welkom by my, maar dis my raamwerk, dis my grense, en dit is waar volgens ek funksioneer. En net so gee God vir ons ook die reg om dieselfde te doen. Jy is baie welkom met my in 'n verhouding te wees, maar binne my raamwerk, wat vir my werk, waar binne ek veilig is, en wat my riglyne is wat werk. En jy die reg om dit te hê. So, wat ons eintlik hierdeur sê is heaven is a place for the repentant, and then you are welcome. En dit kan jy gaan lees in Jesaja 31 vers 6, Matteus 18 en ook Handelinge 2 vers 38. So dit gaan oor, en dan is dit ook belangrik wat baie mense nie verstaan nie, is dat vir jou om in jou sirkel gesond te bly en gesond te kan funksioneer, is dit ook belangrik om mense te vergewe. Ek haal aan wat Max Lucado gesê het. Forgiveness is unlocking the door to set someone free and realizing you were the prisoner. So wat baie keer gebeur is, ons maak van onsself gevangene, omdat ons nie verstaan dat om mense te vergewe is nie vir daai persoon nie. Vergifnis is vir jouself. Van die oomblik wat jy kies om iemand te vergewe, dan raak jou sirkel skoon. Binne jou sirkel en binne jou liggaam word jy gesond. Want wanneer ons sukkel om te vergewe en ons loop met bitterheid, onvergewensgesindheid en bitterheid maak mense siek. So, separating yourselves protect love, because we are taking a stand against things that destroys love. So wat sê ons hierso? Wanneer ek staan vir die regte goed van liefde en wat reg is binne 'n verhouding, dan leer mense ook wat is die regte manier van lief wees en nie die verkeerde manier nie. Want om lief te wees vir die verkeerde goed, leer ons vir mense 'n verkeerde manier van liefde. So liefde beteken nie dat mense jou kan mishandel, verbaal of emosioneel of fisies nie. Dit gaan daaroor, liefde is om dit op die regte manier te doen. So, boundaries is setting your own internal limits. Met ander woorde, hierdie is genoeg. Ek aanvaar nie hierdie gedrag van jou nie, ek laat dit nie verder toe nie, dit is onaanvaarbaar. So,
balans is belangrik, selfbeheer is belangrik, kalmte, gedetermineerdheid, selfvertroue en willpower. Limits, we need to self-control without repression. Spreuke 16 vers 32 en 25 vers 28. So, is jy bereid om goed oor te gee? Want wat ek ook agtergekom het in terapie is, baie keer sukkel mense. So sê nou maar jy het 'n hoofpyn. Dan kan ek, dit klink vreeslik vreemd, maar dit werk. Dan gaan ek vir mense vra, maar hoekom het jy hoofpyn? Wat sit in jou kop? En baie keer loop ons met mense in ons kop rond. Dan moet jy letterlik gaan en daai persoon so uit jou kop uithaal en op Vader se skoot neersit en sê, Here, hier is hierdie persoon. Of ek haal nou hierdie persoon uit my maag uit of uit my bors uit, want jy het baie keer so benoudheid op jou bors, wat jy die persoon moet laat gaan en sê, daarso, gaan in jou eie sirkel, Vader sien die Heilige Gees moet met jou 'n pad stap. Ek gaan nie verder verantwoordelikheid vat vir wat jy kies om te doen met jou lewe nie. Jy, die Here moet met jou 'n pad stap en ek moet doen wat die Here vir my sê om te doen. En wat baie keer gebeur is, ons vat te veel verantwoordelikheid vir mense. En dan maak mense ons siek en dan maak ons moeg. En dan elke mens het sy eie talente. Elke mens is goed in iets, want God het vir almal van ons talente gegee. Dan is dit belangrik dat jy binne in jou sirkel moet agterkom. Wat is jou belangstellings? Wat is jou persoonlikheid? Waarin is jy goed? En jy moet die talente wat vir jou werk uitleef. Ons maak die fout om ander mense toe te laat, om ons te stop, om uit te leef waarvoor God ons geroep het. So ek wil jou uitnooi om jou volle menswees uit te looi. En dan, binne jou sirkel, het jy bepaalde maniere hoe jy dink. En dis belangrik dat jy verantwoordelikheid vat vir hoe jy dink. Jou gedagtes is jou gedagtes. Jy moet verantwoordelikheid vat vir jou eie denkpatroon. Weet jy hoeveel keer raad mense toe, dat ander mense hulle gedagtes kom oorspoel met 'n klomp verbale en emosionele mishandelingssinne. Hou op om te fokus op ander mense van jou dink, of wat ander mense van jou sê. Fokus op wat God van jou dink, en wat hy van jou sê. Jy moet begin om jou kennis te verbreed, rondom hoe belangrik en kosbaar jy vir God is. En dit is belangrik om te ontwikkel in jou eie menswees en jouself emosioneel en geestelik laat groei tot 'n gesonde volwassene en nie toelaat dat ander mense jou die heeltyd afbreek nie. En dan moet jy seker maak, en dis waar terapie baie goed is, berading of by sielkundige of 'n dominee of 'n pastoor of enige persoon wat berading doen of terapeutiese insette doen, moet jy baie keer met mense gaan gesels, dat hulle jou verkeerde manier van dink vir jou kom reghelp. En die belangrikste is dan ook die Heilige Gees. Want die Heilige Gees, jy kan gaan lees in Johannes 16 en 14 en 16, die Heilige Gees kan jou terapeut wees. En ons kan die Heilige Gees toelaat om ons te help om beter oor onsself te dink en te voel. So ons moet verantwoordelikheid vat vir ons eie manier van dink en gaan seker maak waar dink jy verkeerd. En dit is daar waar jy 'n terapeut het wat vir jou help om positief te dink. Jy moet ook nie by iemand uitstap en slegter voel oor jouself nie. Dit is belangrik dat jy in jouself moet groei en jou waarde as mens moet besef, waar iemand jou opbou en jou beter laat voel. En dan is dit belangrik, mense kan nie jou gedagtes lees nie. Dit is belangrik om wat jy dink vir mense te deel binne 'n veilige omgewing, want mense gaan nie ruik hoe jy dink of voel nie. Jy moet ek boodskappe gee en sê, ek dink so en so, of ek voel nou so of so, want jy het die reg om te dink en te voel soos wat jy dink. So, en dan het elke mens begeertes. God het jou gemaak met begeertes. Jy het die reg om sekere begeertes te hê, en dit lê binne jou grense, en jou persoonlikheid. So, wanneer jy 'n begeerte het, leef daai begeertes uit, kyk na jouself, versorg jouself, doen wat vir jou goed is, en jy mag ook met ander mense deel wat vir jou goed is. Because, dan gaan het vir jou in Engels lees, desires, we can't define who the real me is and what we truly desire.
So met ander woorde, daai begeertes wat jy het God binne in jou lyf geplaas, en jy moet seker wees wat jou begeertes is en wat vir jou werk, en dan moet jy daaraan werk en jou ontwikkel binne in dit. So ons soek baie keer behoeftes en begeertes en dinge van ander mense, maar die enigste plek waar jy regtig gaan vind wat jy het, is eintlik in die teenwoordigheid van God. En dan wat ons baie keer doen, is ons gemeng wat ons dink ons nodig het, meng ons met wat ander mense se opinie is, wat hulle dink ons nodig het, maar eintlik, diep binne in jou, woon die Heilige Gees, en die Heilige Gees sal aan jou openbaar, wat vir jou gaan werk, want God is ook geïnteresseerd in waarvan jy hou, en hy het jou gemaak, so hy ken eintlik jou begeertes. En wat ek ook vir julle wil verduidelik, is nie almal loop dieselfde verhoudingspad met die Here nie. Julle kan gaan Google net uitvind van spiritual pathways, geestelike paaie. Mense voel nader aan God op verskillende maniere. Party mense voel naby aan die Here in die natuur, ander mense deur vir mense te help, ander mense deur musiek, deur dans, deur kuns, deur profetiese aksies uit te oefen, te organiseer, mense te help wat 'n moeilikheid is, 'n passie vir babas, 'n passie vir ou mense, vir tieners, vir kinders, of vir jou eie portuïergroep, vir selgroepe. Party mense hou daarvan om alleen tyd met die Here te spandeer. God het ons so uniek gemaak, dat jy moet volg wat vir jou gaan werk, en wat vir jou werk, werk nie noodwendig vir die ander persoon nie, en daarom moet ons ook mekaar toelaat, om te gaan doen wat vir jou as persoon gaan werk. Want God, He wants to know what His gifts are right for us. So die Here wil vir jou gee wat vir jou reg is. So to know what to ask for, we have to be in touch with who we really are and what our real motives ook is. Want ook 'n ander ding wat ons moet doen, is die oomblik wat ons vir die Here gaan vra, is onthou net, die Here gaan nie vir jou goed gee, vanuit wat hy weet nie vir jou noodwendig gaan goed wees nie. So ons kan vir hom vra wat ons wil hê, maar op die ou einde gaan hy vir jou goeders gee, wat hy weet vir jou die beste gaan wees. En dan die groot ding binne jou sirkel is ook liefde. Ons hoor so baie mense praat van liefde, maar ons vermoë om te gee en te reageer uit liefde is seker die grootste geskenk. So wat ek baie vir mense sê is, grense kan nooit beweeg sonder liefde nie. So wanneer jy vir mense grense stel, is dit altyd met liefde. Our loving heart needs an inflow as well as an outflow of life blood. So met ander woorde, ons het nodig om liefde vir mense te gee, maar ook nodig dat daar mense is wat vir ons liefde gee. En maak seker dat jy jouself vriende maak met mense wat ook gee. Dat jy nie die enigste persoon is wat altyd gee nie. Jy het ook mense in jou lewe nodig wat bereid is om vir jou te gee, want anders gaan jou tank leegloop. So we need to take responsibility for all areas of our lives. Elke aspek van jou lewe moet jy verantwoordelikheid vat en kies wat vir jou gaan goed wees. Setting boundaries, maintain them, and it's hard work. So ja, boundaries is nie, 'n grens is nie 'n maklike ding nie, dis harde werk, jy moet baie gee, maar 'n mens moet net vir mense verduidelik wat vir jou gaan werk of nie gaan werk nie. So eerlike, openlike kommunikasie binne 'n veilige omgewing is belangrik. As jy 'n lewensmaat het, kan jy byvoorbeeld vir die lewensmaat sê, ek het 'n paar emosies en gedagtes wat ek met jou wil deel, ek wil net met jou klankbord, en ek wil graag hê jy moet net vir my terug sê wat hoor jy. Ek is nie besig om vir jou te sê wat jy verkeerd doen of reg doen nie, ek wil net met jou deel hoe ek voel en hoe ek dink en wat deur my gedagtes gaan. Jy het die reg om vir iemand te sê hoe jy voel, hoe jy dink, wat in jou hart omgaan, want onthou wat in ons harte omgaan bepaal mense se hele lewe. So neem vrymoedigheid en praat met iemand oor hoe jy dink en hoe jy voel, waarvan jy hou, wat jou begeertes is en wat vir jou in jou lewe belangrik is. En as daar iemand is wat vir jou lief is, sal hulle bereid wees om na jou te luister. Maar wag ook tot daai persoon binne haar of sy sirkel gereed is om vir jou te luister. So wat goed is om mense wat belangrik is in jou lewe, om afsprake met hulle te maak en te sê, kan ons asseblief oor bepaalde goeders praat, en te sê, ek wil net bietjie met jou my hart deel, vanuit my sirkel, hoe ek voel en dink, en dan nou nie om verantwoordelikheid te vat vir mekaar se sirkels nie, maar om net mekaar se harte te deel. So ja, ek hoop hierdie was vir jou sinvol gewees, en dat dit jou kan help met jou grense wat jy moet stel, en ek wil sommer net afsluit en sê, separation
from an ungodly situation is godly. It's not ungodly. So mag jy regtig God se vrede beleef wat alle verstand te bowe gaan. Geseënde dag en totsiens tot ons volgende Boundary kursus. En julle is baie welkom om hierdie met ander mense te deel. Goed gaan, totsiens.